Ek is Rensha Nudee. Toe ek die eerste keer hier by Celebration aangekom het, was my indruk dat dit net vreedsaam hier is en dit is veilig hier en hier bly net vreeslike oulike mense en die wandelpaadjies was vir my 'n groot aantrekkingskrag want ek is baie lief vir stap. Ek het baie vinnig vriende gemaak want hier is ook mense wat my ouderdom is, maar ek het ook wel vriende gemaak met ouer mense wat in hulle 70's is wat ek nou sommer my nuwe ma en pa noem. My gunsteling feature of fasiliteit by Celebration is natuurlik die binneshuis se swembad wat ek vreeslik baie geniet. So ek gaan swem gereeld daar en oral waar ek kom beveel ek mense aan om in Celebration te kom bly. Veral mense wat alreeds op pensioen is en op hulle eie bly. Weer eens vir die veiligheidsaspek wat ons hier geniet. Ek dink dit is absolute belegging om as jy na of ouer as 50 is hier in te trek, want mens kan eintlik dan hier intrek en vir altyd hier bly omdat al die fasiliteite hier is. Veral die Frail Care is 'n groot versorgingseenheid wat almal miskien gaan nodig hê indien hulle baie ouer raak en hulle nie meer na hulle self kan kyk nie.